Here, U skryf vir ons op soveel plekke, Here, dat U is 'n God van mense en U wil ons help en U wil vir ons bystaan, Here. Ons kom dan na U toe op grond van die belofte en die uitnodiging wat U vir ons gee. Kom na my toe, sê U, Here. En ons kom na U toe. Ons vra, Here, asseblief vir ons siekes, ons dink spesifiek aan Rita en haar ma wat so lank al so lank gelê word, dat U vir hulle lig sal gee en waarheid sal gee oor hierdie siekte en wat aangaan in hulle huis, asseblief, Here. Ons dink aan Taliuna wat gaan vir die heupoperasie, dat U ook in hierdie tyd vir haar sal bekragtig en dan vir die oom wat alleen bly, Here, praat met hulle harte, Here, asseblief, praat hard met ons harte, dat hierdie omstandighede nie maar net kom en gaan, en dan op die einde is, as die oestyd kom, is daar niks wat U kan insamel nie. Ag, asseblief, gee vir ons 'n oor dat ons kan hoor. Ons dink aan die ander siektes ook, aan Diwan en sy gesin, die besluite wat gemaak is, maak dit vas, Here, asseblief. Baie goeie werk wat U begin het, maak dit vir hulle vas, sodat hulle lig en sout vir U kan wees, Here. Ons dink aan Leandri, ons dink aan Lindy, Here, wat siek is. Here, U ken elke hart. U ken ons almal wat hier sit, se geestelike krankheid, Here, ons geestelike lamheid en ons geestelike siekte wat ons het. En raak ons aan, Here, vul ons hart en bekragtig ons, sodat ons geestelik en fisies gesond kan wees tot eer van U woord. Asseblief, ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Praise the Lord. My vriende, ons is besig daar in Hebreërs 6. Ek het ongelukkig nou nie vanmôre briefies vir julle nie. Dit moet 'n bietjie lui gewees. Ek kyk ook maar daar in Hebreërs 6. Ek gaan dit notas maak. Dit gee vandag. Nou ek hoop julle is besig om Hebreërs oor en oor te lees. Dit is regtig waar 'n boek wat jy met vrymoedigheid oor en oor kan lees. Moenie dink ek het hom nou al 20 keer gelees, dis nou genoeg nie. Lees hom nog 20 keer. Want daar is ongelooflike baie seën en inligting in hierdie boek opgesluit. Lees oor en oor, skryf neer wat jy sien. Gebruik daai basiese beginsels van goeie, verstaanbare kommunikasie, wie, wat, waar, wanneer en waarom. Ek hoop dit is ergens neergeskryf op 'n stuk papier wat jy gebruik. As ons nie hierdie basiese tools gebruik of gereedskap gebruik wat die Here vir ons gee nie, gaan ons nie met mekaar kan kommunikeer nie en gaan ons ook nie met God kan kommunikeer. Dit lyk regtig baie keer vir my asof die Christene die Bybel lees en dan iets bonatuurliks verwag. Iets moet my nou in die gesig tref of ek moet een of ander gevoel in my darm kry om geesteliker te word of iets moet gebeur. En ons Christendom rus op goeie, verstaanbare kommunikasie. Dit is waarop my Christendom leer, nie op 'n mistiese ervaring nie, maar op goeie, verstaanbare kommunikasie. Ja, daar gaan mistiese oomblikke wees en daar's mistiese goed wat gebeur, onverstaanbaar, onverklaarbare goed wat gebeur. Maar as 'n reël, rus suksesvolle Christendom op goeie, verstaanbare kommunikasie. God wat met my praat, ek wat hoor en reageer. Ek wat God se naam verheerlik en groot maak. Dit is waarop Christendom reageer. Daar's ander vereistes, ander beginsels vir goeie Bybelse eksegese. Ek stem saam. Dis 'n baie moeilike vak. Jy kan jou doktorsgraad doen in eksegese. Daar's baie ouens wat hulle doktorsgraad doen in eksegese. Jy kan nie as jy boeke lees wat jy dan skryf nie. Maar hulle geniet dit vreeslik. So daar is, dis 'n diep, groot, wye veld, waar baie goeders gebruik kan word om te krap en te grawe in hierdie verborgenheid van God. Maar ek is in my hart oortuig, 100% oortuig, as jy hierdie basiese goed vat, wie, wat, waar, wanneer, waarom, of hoekom dan aan die einde, baie van hierdie groot, ingewikkelde goed gaan ergens in elk geval by een van die vrae in plaas wat jy gevra het. Okay, so, om die Bybel te verstaan is binne ons almal se begrip, se bereik. Van wie wat hier voorsit, Lena wat daar sit, regdeur tot die oudste, ek weet nie wie is die oudste vandag hier nie, kom ons maak dit vir David, hy is die oudste. As ons net hierdie basiese 5 stupid vragies vra en bereid is om neer te skryf aan hierdie kant, wie praat, wat word gesê, waarom word dit gesê, hoekom gesê die Here dit vir my net, gaan die Bybel vir jou oopval,
soos 'n pak kaarte wat reggedraai word, val alles uit op 'n plek. Okay, so ek wil die Bybel verstaan, sodat ek dit kan toepas. As ek daai 5 vrae vra, gaan ek die Bybel begin verstaan, en ek gaan dit toepas in enige aspek van enige mense lewe, vir enige probleem wat op hierdie aarde ooit was, is en sal wees. Okay, so dit is, die verstaan van die Bybel is 'n lamsakkige, stupid verskoning. Ek hoop nie een van julle het 'n lamsakkige, stupid verskoning, maar ek verstaan nie die Bybel nie. Okay, die enigste rede hoekom jy nie die Bybel verstaan nie, is jy praat nie met die Bybel nie. Jy hoor wat ek sê? Jy verstaan nie die Bybel nie, want jy praat nie met die Bybel nie. Jy lees nie die Bybel. Okay, die idee is nie om die Bybel te lees nie, die idee is om in 'n gesprek te kom met God. Die woord van God is God. As ek net die Bybel lees, as dit vir my 'n boek is waaruit ek inligting wil kry, gaan jy nooit die Bybel verstaan nie. Jy gaan een of twee onderwerpe hê waar jy self gaan in 'n expert word en waaroor jy altyd wil argumenteer. Wanneer is die wegraping? Is dit die 24ste of die 26ste Desember? En jy gaan 'n onderwerpsprediker word. Maar as ek die oomblik met die Bybel begin gesels, en ek begin praat met God, wat hier vir my gegee is in skrifvorm, dis God wat homself op papier vir my neergesit het. So die oomblik as ek met die papier begin gesels, gaan ek in 'n gesprek gaan met God, wat vir my die papier gegee het. En dis die doel van ons Christendom, dis die doel van die samekoms van jou stilte tyd, is om in 'n gesprek met God te gaan. Okay, so as jy 'n verskoning het, ek verstaan nie, dan is die enigste rede jy praat nie met God nie. Jy lees van God, en jy bestudeer God, jy sal dit nooit verstaan nie. Okay, die Bybel is redelik duidelik daaroor, wie kan die uiteinde van God verstaan? Wie kan hom pyl? Wie kan sy brein rondom God sit? Dis onmoontlik. Maar vriende, ek kan 100% in die lig met God wandel, soos wat ek met God gesels. Hebreërs maak dit vir ons duidelik, ons gaan kyk daarna as ons verder gaan, waar ek volgens my gewete rein en heilig en vlekkeloos met God kan wandel. Maar dan moet ek in gesprek wees met God. Dan moet ek op datum wees met God. Dan lees ek nie van God nie, ek bestudeer nie God nie, ek en God is in 'n gesprek. Nou kan ek in hierdie wêreld leef met 'n rein gewete. Maar prys die Lord daarvoor. So lees jou Bybel, maar praat met jou Bybel, anders gaan jy 'n dwaas bly. Niks gaan jou in die gesig tref nie. Jy gaan nie die snaakse gevoel in jou darm kry nie. As jy die gevoel in jou darm kry, dan het jy niks met God te doen nie. Ek dink dis iets wat jy geëet het wat af is. Okay, dit is toe nie God gewees wat 'n geheim in jou openbaar het nie. Kom in 'n gesprek met die Here. Praat met God. Here, wat sê U vir my? Here, wat wil U hê met ek doen? En ons kan dit letterlik oral toepas in die Bybel. As jy nie die Bybel verstaan nie, dan praat jy nie met God nie. Klaar. Jy kommunikeer nie met God nie. Hebreërs 5 vers 11 het dit vir ons gesê. Hy sê ons het baie om te sê, maar dit is wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Sien julle daarso, hoekom is die Bybel vir mense onverstaanbaar? Hoekom verstaan hulle nie die Bybel nie? Hulle is nie in 'n gesprek met God nie. Hulle hoor nie wat sê God nie. Ja, maar ek het die hele Bybel al 6 keer deurgelees. Maar fantasties. Maar jy het nog nie eendag met God gepraat oor dit nie. Jy het nog nie in 'n gesprek gegaan met God oor dit wat hier geskryf is nie. En dan gaan dit vir my 'n dooie woord bly. Ek sal nooit my brein rondom dit gesit kan kry om dit te verstaan nie. Christendom is 'n lewendige verhouding met God. So hulle traag geword om te hoor. So, dis duidelik, verstaan is nie die probleem nie, dis 'n gevolg, ja. Die probleem is, ek is traag om te hoor. Ek is traag om te luister. Wat sê God, daarom verstaan ek nie. En nou gebruik ek dit net vir 'n verskoning. Ek verstaan nie wat die Bybel sê. Die Bybel maak nie vir my sin nie. En sien hoe gryp die mense nou na nuwe vertalings en na nuwe verduidelikings en alles. Vriende, jy gaan dit nie reg kry nie. Kry jy die nuwe vertaling en dit lees so fantasties. Dan is jy nog steeds in 'n gesprek met God. En dit is 'n probleem as ek met my brein alleen hierdie goed begin verstaan en uitfigure en 1 en 2 en 3 en 4 in plek begin sit, maar ek het nie in 'n gesprek gegaan met God nie. Dis regtig 'n probleem. So maak tyd en plek vir God. Nou hoekom het hierdie ouens traag geword om te hoor? Hoekom word mense traag om te hoor? Hoekom wil ek nie in 'n gesprek gaan met God nie? Hoekom dink julle wil ek nie in 'n gesprek gaan met God nie? Ja, dan kan ek nie tyd kry om te praat nie.
Ja, dis hoekom ek met baie mense nie wil praat nie, want hulle praat te veel, hulle gee my nie geleentheid om te praat nie. Ek verkies dit om met mense te praat waar ek altyd kan praat, dis hoekom ek 'n predikant geword het. Ja, dan moet almal stil bly vir my luister. En dis die probleem aan die meeste mense se lewens. Hy is die prediker van sy eie lewe, hy is besig om met homself te praat, daarom wil ek nie met God praat en daarom moet ek stil bly. Okay, so ek praat met myself, ek verduidelik vir my die lewe, ek verduidelik vir myself die Bybel, ek interpreteer self die Bybel en ek beloon myself op die einde van die dag vir my verstaan van die Bybel. Ek is beter as jy. So dit is 'n tragedie. Ek droom my eie droom en ek interpreteer my droom. Ek is slegter as ou Nebukadneser. Onthou julle van Daniël en Nebukadneser? Hy het inderwaarheid die godsman gekry om die droom vir hom te interpreteer. Vandag kan jy 'n boek koop om jou eie droom te interpreteer. Fantasties. Ek het nie agter as jy hom leen. Ek gee myself inligting, ek gee myself opdragte. Ek red myself, ek stuur myself, ek verheerlik myself, ek vergoed myself vir dit wat ek besig is om te doen. Nou kom ons dink daaroor, as ek nie luister wat iemand anders sê nie, en ek is net besig om self te praat, myself inligting te gee, myself opdragte te gee, myself te beloon vir dit wat ek dink ek bereik het, gaan ek op een of ander stadium doen wat hierdie ou sê. Nooit in my lewe nie. Nooit in my lewe nie. En vriende, dis een van die redes hoekom Christene nie by heiligmaking uitkom nie. Nie by bruikbaarheid uitkom nie. Ek is besig om met myself te praat en ek is besig om myself te leer en ek is besig om myself te verheerlik en geluk te wens met dit wat ek bereik het. Maar ek kom nie by God en ek kom in gesprek met God en bly in die waarheid stil en sê, Here, wat wil U hê moet ek doen? Here, praat U bietjie met my, sê bietjie U vir my, wat moet ek in my huwelik doen? Wat moet ek in my besigheid doen? Wat moet ek met my lewe doen? En luister wat sê God en reageer dan op dit wat God vir my gesê het. So dit is hier waar die afval begin, waar die wegval begin, waarvan Paulus hierdie Hebreërs gemeente of die Hebreërs skrywer dan die Hebreërs gemeente waarsku. Hy sê vir hulle, julle is so besig om te praat, julle is so besig met godsdiens dat julle maak nie tyd om vir God te luister nie. En die oomblik as jy dit doen, begin die wegdryf, die wegval. En jy gaan jouself beloon op die einde van die dag, maar daar gaan geen vrug wees wat God gaan verheerlik. Wat 'n tragedie. Here, het ons nie in die naam geprofeteer nie, het ons die duiwels uitgedryf en groot dinge gedoen nie. Staan hulle voor God en sê God, ja, maar ek het niks met julle te doen nie, ek ken julle nie, ek het nie met julle gepraat nie. Daardie vrug wat julle gedra het, is wat julle in julleself gedra het. En daarom reageer ons nie soos die mens Jesus nie. Dis nou, ek is lankal 'n Christen, 15 jaar, vir my is dit lank, ek weet nie sou as dit langer as ek is. Maar dit is nou 'n paar jaar, nie vreeslike paar nie, 'n bietjie paar jaar wat dit in my hart opkom, ek behoort soos die mens Jesus te wees. 5 jaar, 10 jaar terug was dit net 'n illusie geweest. Wie kan soos Jesus wees? Wie kan soos Jesus wees? Maar as ek na God kyk, as ek stil bly en ek begin luister wat sê God, dan sien ek, maar dit is wat God heeltyd vir my sê. My sê, jy moet soos Jesus wees. Dis hoekom hy aarde toe gekom het en 'n voorbeeld vir jou gewees het, sodat jy kan sien en dink en doen dit wat hy gesien en gedink en gedoen het, sodat jy kan wees dit wat hy was hier op aarde. Maar as ek nie stil gebly het en begin luister wat God sê nie, dan stel ek myself aan, ek stuur myself en ek beloon myself op die einde van die dag vir dit wat ek bereik het. Maar dit het niks met God te doen. Johannes 5 vers 30, pragtige teksvers, daar lees ons van Jesus. Hy sê, ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek. Waar begin die lewe van Jesus? By dit wat hy hoor van sy Vader. Want ek is in my hart oortuig dat die mens Jesus genoeg kennis in sy kop gehad het om hierdie Christen ding redelik volmaak en perfek te leef sonder om 'n woord van sy Vader te hoor. Dink julle nie so nie? Ek dink jy het 'n issue gehad om te verstaan wat is die verskil tussen predestinasie en post en al hierdie ander fancy woorde nie. Hy het alles gemaak. Maar as mens begin hy en te sê, soos wat ek hoor, oordeel ek. Hy sê en my oordeel is regverdig omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. So daar hoor ons en dan stuur God hom. So dis die vraag wat ek vir myself moet vra. Waar hoor jy wat jy geglo het? Want as jy dit nie by God gehoor het nie, dan gaan dit nie God wees wat jou gestuur het nie. Dit maak mos vir my sin. As Jesus nie by God gehoor het nie, whatever daarna gebeur het, nou kom hy om die wêreld van hulle sonde te verlos. Sê die Vader, maar ek het jou nie gestuur nie. Jy het jouself uit hierdie gedagte gekry en hierdie ding besluit, ek het jou nie gestuur nie. Daarom wil ek stil bly en ek wil begin hoor wat sê God.
Here praat met my, want anders gaan ek anyway gaan, maar dan gaan dit net ek wees wat gegaan het. Deur God gestuur. Ek hoor wat sê God, deur God gestuur. Johannes 8 vers 28. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. Vriende, as jy nie bietjie stil bly nie, wanneer gaan God jou leer? Wanneer gaan God my leer? As ek nie die Bybel lees en die vraag vra en in God in gesprek kom met God en sê, Vader, praat met my. Vader, sê vir my, wat is vir U belangrik? Hoe wil U moet dit doen? Wanneer wil U moet ek dit doen? Sê vir my die woorde, sê vir my die gedagtes, sê vir my wat hier aangaan nie. Is dit nie God wat besig is om jou te leer nie? En daarom sluit ek by 'n kerk aan wat vir my lekker is. Want ek sluit by die groepie mense aan wat my gaan leer om soos hulle te wees. En dit wil ons nie hê nie. God verhoed dat ons by die kerk aansluit en dat hier nog mense by die Baptiste kerk aansluit om soos ons te wees. Ek wil julle regtig hê die mense wat tot bekering kom moet soos ons word. Asseblief nie. God verhoed. Ons wil hê hulle moet by ons leer dat ons by God leer en daarom word ons soos God. Dit is die faktor wat by ons moet teenwoordig wees wat ons anders maak as alle ander kerke. Prys God as hulle dit so doen, dan soos dieselfde as hulle. Maar dan moet ons uitstaan in die wêreld as mense wat deur God gestuur is en deur God geleer word. Dis nie 'n kerkleerstelling nie. Dis nie 'n bladsy ding nie, maar dit is iets wat hulle by God geleer het. Ons besig is om by God te leer. Vers 54 van hoofstuk 8, Jesus antwoord, hy sê ek verheerlik, as ek myself verheerlik, is my heerlikheid niks nie. Baie Christene se heerlikheid is niks nie, hoor. Dit is my Vader wat my verheerlik, van wie julle sê dat hy julle God is. Deur God gestuur, deur God geleer, deur God verheerlik. En dit gaan nie gebeur nie, as ek nie my Bybel begin lees, met die regte gereedskap in my hand, wie, wat, waar, wanneer, waarom, praat met my, kom in gesprek met my Here, maak die hart vir my oop, geef my die gedagtes, sodat ek kan verstaan wat hier staan, sodat ek kan sien dat wat hier staan my moet verander. En hoe dit my moet verander. Dis hoekom kommunikasie broodnodig is, ononderbroke kommunikasie. Ek het altyd gewonder, as Jesus deur nag bid, wat bid hy? Het jy al ooit gewonder? Het jy al probeer om reg deur die nag te bid? Net so halfuur en dan het alles gebid. Wat bid hy reg deur die nag? Wat doen hy as hy vroeg opstaan, laat in die aand, vroeg in die oggend, terwyl al die ander ouens nog slaap? Wat doen hy as hy opstaan en gaan bid en gaan bid en gaan bid? Is dit nie dit waarmee hy besig is nie, om in kommunikasie te kom met sy Vader, in gesprek te kom met sy Vader, sodat hy kan sê, ek is deur God gestuur, ek is deur God geleer, en is God wat besig is om my te verheerlik. Nou die probleem met die mens, nie net vandag nie, van die sondeval, is daardie gesindheid wat die mens het, dat ek op my eie kan regkom. En ek praat met almal wat nou hier sit, myself ingesluit. Dis by ons almal 'n probleem. Jy dink jy kan op jouself regkom. Dit is hoekom jy soveel Bybel gelees het hierdie week en soveel gebid het hierdie week. Want jy het gedink jy kan op jou eie regkom. Ek wil nie jou eens in die moeilikheid kry nie, maar kom ons begin by Karel. Hoeveel het jy gebid hierdie week en hoeveel het jy Bybel gelees hierdie week? Want nou gaan ons mos sien hoe afhanklik ek regtig van God is. Wat regtig my gesindheid in my hart is. Want ek kan nie sê, ja, ek is 'n Christen en ek is afhanklik van God en ek vertrou die Here en hy is in beheer van my lewe, maar ek lees nie en ek bid nie. Want ek mos besig om vir myself te lieg. Ek is mos besig om myself te mislei. As ek sê ek is afhanklik van God, maar ek gaan nie in gesprek met God nie. Ek lees nie die Bybel van God en ek maak myself stil voor God en ek sê, Here, wie is U? Wat is U? Wat wil U moet ek doen? Hoekom moet ek dit doen? Waar moet ek dit doen? Wanneer moet ek dit doen? Hoeveel het jy gelees en gebid die week? En jy sien, dis ons almal se probleem. Dat ons dink ons kan op ons eie regkom. Ons dink ons kan op ons eie regkom. Dis nie verniet dat daar 'n liedjie geskryf is, I am doing it my way nie. Dis eintlik die nasionale lied van die mensdom op aarde. Ek gaan dit op my manier doen. Nou tragies nie, ons lag daarvoor, maar die meeste van ons wat hier sit is besig om dit op ons eie manier te doen. Ons het Jesus bygegooi vir 'n Christian flavour, maar ten spyte daarvan is ek in elk geval besig om dit op my eie manier te doen. Here, seën my met my plan en my ding.
En nou is ons besig om Christenwees te herontdek. Nie net Christenwees natuurlik, nie die hele menswees. Hulle is besig om menswees te herontdek en te herdefinieer en nie oor te skryf vir die nuwe generasie waarin ons bly. Daarom verval die woord van God grootliks in die kerke. Ek praat nie van die wêreld, ek praat van die kerke. Waar die woord van God 'n accessory word. Die groot kerk, ek kyk op die televisie, niemand bring 'n Bybel saam nie. Niemand bring 'n Bybel saam nie. Joel Osteen se nuutste boek het niks van die Bybel in nie. Daar's nie teksverse in nie. Die naam van Jesus is nêrens nie. Ons het top verkoop. Iets is nie reg nie. Ons is besig om menswees te herontdek, te herdefinieer vir hierdie generasie wat meer en meer op hulle self gaan leun in die naam van Jesus Christus, waar sonder hom gaan klaarkom. Sonder 'n teenwoordigheid van God gaan klaarkom. Sonder om in hierdie kommunikasie of in hierdie gesprek in realiteit in 'n gesprek met God in te gaan om te sê, Here, wie, wat, waar, wanneer en waarom, Here. Ek kan maar gerus gaan kyk hoe desperaat die mens probeer om die mens te verklaar, en die mens te verstaan en die mens te verbeter sonder God. Dis waar sielkunde uitgebreid. Hoe gaan ons die mens laat funksioneer? Hoe gaan ons die mens verstaan? Hoe gaan ons die mens verbeter sonder om God deel te maak van die vergelyking? Want die sielkundige terapie werk vir die Hindoe en die Boeddhis. Enigiemand wat in time-out gaan lê, is stukke beter as hy daar uitkom. Heel wat armer, maar stukke beter as hy daar uitkom. En jy kan maar gaan kyk, daar's 'n groot deel van die mediese wetenskap wat miljarde rande daaraan spandeer om die mens te verstaan en probeer uitfigure hoe werk die mens. En die probleem is, God het die mens fantasties gemaak en die mens is toenemend besig om die mens te verklaar aan die hand van 'n mediese model in plaas van 'n geestelike model. Hulle kan foto's neem van jou breinfunksie. Hulle kan vir jou sê, klik, neem hulle 'n foto van jou brein, jy is besig om bly te word, jy is besig om hartseer te word, hulle neem foto's van die mens se emosies. Dis 'n ramp, dis fantasties, maar dis 'n fantastiese ramp. Okay, want ons verklaar die mens, ons verstaan die mens aan die hand van die mens, aan die hand van hierdie mediese model, maar God is nêrens hier bygesit nie, sodat God kan verstaan, sodat ons God kan verstaan en verstaan wat hy is en wat hy wil hê, ek met my lewe moet aanvang. Dis hoekom die Here hierdie brief vir die Hebreërs gemeente skryf. Hulle probeer sin maak van dit wat gebeur. Onthou, ons het 'n klomp Christene, ons sit hulle in 'n dorpie en dan maak ons hulle dood. Wat is die logiese gevolg van die ouens wat lewendig bly? Wat gaan aan, Here? Wat is besig om te gebeur? God is besig om dit te skud, alles val uit mekaar uit, hulle het gedog het gaan beter gaan, toe word dit slegter. Dis mos nou 'n natuurlike vraag om te vra, Here, wat gaan aan? Maar nou is dit die krisis van daardie mense, net soos wat ons vandag die krisis is, nou gaan kry ek my inligting om te verklaar en te verduidelik en te verbeter by die wêreld en by die omstandighede en by die godsdienste en by die oosterse geneeskunde en by al die ander plekke behalwe om na die Here toe te gaan en te sê, Here, of verstaan ons nie, ons wil gehoorsaam bly. Of verstaan ons nie, ons wil gefokus bly. Of verstaan ons nie, Here, maak dit nie vir ons sin nie. Ons wil daar wees, beskikbaar wees, bruikbaar wees. Ons wil Jesus Christus sigbaar maak in hierdie omstandigheid waarin ons leef. Amen? Vriende, as jy nie amen het vir dit nie, dan sê ek jou nou, dan maak hierdie oosterse geneeskunde vir jou al meer sin. Hier het mense al hier gesit in ons kerkie wat gesê het, yes, ons wil dit doen, totdat een van die familielede terminaal siek word. Nou word die masjien wat daar staan en die pille wat daar uitgegee word nou die alternatief om te verstaan wat besig is om te gebeur. En dan word God een kant toe geskuif. Dan word God net eenvoudig een kant toe geskuif. So hierdie boek is vir ons geskryf. Dis vir daardie ouens geskryf, prys God, hy is altyd getrou, hy is altyd besig om die mense te waarsku en te keer, want ons storm altyd weg van hom af op ons eie stupid manier. Maar hier keer God keer ons, hy sê vir hulle, moenie iets niets probeer nie. Moenie Christen wees of mens wees probeer herontdek nie. Vra na die ou weer, staan daarop, volg julle voorgangers, volg die manne en die vroue na wat julle voorgegaan het. Jesaja 6 vers 16 is daar 'n pragtige teksvers, blaai gou so intoe. Hy sê, so spreek die Here. Sien jy, God is in gesprek met die mens? So spreek die Here.
staan op die weë en kyk en vra na die ou paaie. Waar tog die goeie weg is en wandel daarin. Moenie iets niets uitdink nie. Moenie probeer om nuut en vindingryk te wees nie. Staan op die ou weg, wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siele. Pragtige belofte. Maar hulle het gesê, ons wil nie daarin wandel nie. Ons soek iets nuuts, ons soek iets moderns. Ons soek iets up-to-date wat pas by die tyd en by die geleentheid en by die nuwe mode en by die nuwe grille en giere. Ons wil nie daarna luister. En ek het wagte oor julle aangestel en gesê, luister na die geluid van die bassein, maar hulle het geantwoord, ons wil nie luister nie. Nou, wat is die bassein wat blaas? Elke keer as jy die bladsye oopmaak, die boek oopmaak, dan blaas God die bassein vir jou. Praat God met jou deur sy woord. Nee, ek wil nie daarna luister nie. Want ek kan nie die lewe verstaan nie. Ek kan nie my krisis verstaan deur die Bybel te lees nie. Ek moet dit op 'n ander plek gaan soek, ek moet 'n rede gaan kry op 'n ander plek. Anders gaan ek nooit rus vind vir my siel nie. Die Bybel is duidelik, vriende, jy gaan nooit rus vind vir jou siel nie. Hebreërs 13 vers 7, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewe en volg hulle geloof na. Ok, so, wie jy volg moet dood wees. Goeie raad, nee. Soek 'n dooie ou en volg hom. Hoekom sê die Here volg die dooie ouens? Want hy gaan nie agter die nuutste mode hier aangaan nie. Hy gaan nie die flavour of die man Christen wees nie. Soos wat hy dood gegaan het, hoe het oupa Kosie dood gegaan? Fantasties. Laaste ding wat hy gesê het is prys God. Hier staan dit in Psalm 19 geskrywe. Ok, kom ons volg vir oupa. Kom ons volg vir Petrus, kom ons volg vir Johannes. Hierdie ouens het dood gegaan op die regte manier. Ek is seker as ons 'n ou volg wat dood gegaan het op die regte manier, gaan my lewe vandag reg wees. Hebreërs 6, dit wat ons nou gelees het, daar doen die Here dit ook vir hulle. Daarvan vers 11 af. Hy sê, maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe. Sien jy, God is ook besorg oor hierdie ouens. Hy vertel vir hulle iets van Jesus, hy waarsku hulle, hy vertel vir hulle iets van Jesus, hy waarsku hulle, hy sê vir hulle, pas op, julle gaan wegdryf, julle gaan skipbreek ly, julle gaan skade ly, julle gaan teruggaan na die sonde toe, dan vertel hy vir hulle iets van Jesus Christus. En God se hele begeerte is dat hierdie mense moet vastigheid kry, sekerheid moet kry in iets tot die einde toe. Wat is dit? Die ou weg. Die ou weg, die ou manier. Soos wat Johannes dit gedoen het, soos wat Jesus dit gedoen het. En dan gaan hy verder terug, hy gaan selfs na Abraham toe terug. Sien julle, hy gaan terug voor die nuwe verbond toe, hy gaan terug, hy gaan reg na die begin toe en hy gaan daar na Abraham toe. En hy sê, gaan volg vir Abraham na. Word navolgers van hulle wat deur geloof en lankmoedigheid erfgename van die belofte is. Kan jy sien waartoe gaan die Here vir die verduideliking van die oomblik? Kan jy sien hoe verduidelik God jou probleem vandag vir jou? Hy gaan terug na Abraham toe. Want hy wil hê jy moet gaan kyk na Abraham se lewe. Het Abraham elke dag alles verstaan wat in sy lewe gebeur het? Hy het nie 'n koek en klou gehad waartoe hy gaan eers nie. Maar hy was daardie dag gehoorsaam aan God gewees vir daardie dag se opdragte. Vir die rigting waarna toe loop, vir dit wat gesê moet word, vir dit wat nie gesê moet word nie. Abraham was in kommunikasie met God gewees, voor die nuwe verbond. Het Abraham met God gepraat, het Abraham met God gesels. Dit wat hy gehad het, het hom in gesprek gesit met God. Dit wat God vir ons gee, hierdie woord, moet ons in gesprek sit met God, sodat ons soos Abraham kan wees, om met God te wandel. Vriende, die woord, hierdie Bybel van ons, is God wat met die mens wil praat. Maar dit is nie noodwendig dat God met jou praat as jy die Bybel lees. Onthou dit. Hierdie Bybel is God wat met die mens wil praat. Maar as jy nie 'n hart het vir God se stem nie, as jy nie 'n hart het vir God se hart nie, dan gaan jy 'n skrifgeleerde word. Dan lees jy die Bybel vir inligting en kennis en vir argumente, net soos wat die Fariseërs en die skrifgeleerdes dit in Jesus se tyd gedoen het. Hulle lees die Bybel, hulle memoriseer die Bybel, hulle maak die Bybel na, hulle aap dit na, en dan is Jesus op die toneel kom, as Jesus by die vergelyking gesit word, maak hulle hom dood. Dit is presies dieselfde wat gaan gebeur hier in ons kerk en hier in ons wêreld waarin ons bly.
as ons die Bybel lees en memoriseer en ons word skrifgeleerde, is die oomblik as die waarheid in lewe bygesit word, nee, krisis. Krisis. Die woord, die Bybel is God wat met my wil praat, maar dit is nie tensy, dit is nie noodwendig dat God met my praat as ek die Bybel lees nie. Jy moet 'n hart hê vir dit. Jy moet 'n begeerte kry vir dit. Jy moet gaan lees deur Efesiërs en sien hoe bid God Paulus dit vir daardie Efesiërs af. Here, maak hierdie ouens se geestelike oë op. Here, gee vir hierdie mense die hart vir U. Here, help vir ons dat ons nie net vergeetagtige hoorders is nie, maar daders word van hierdie woord van God. Die Bybel is die woord van God. God wat met my wil kommunikeer. En dis waartoe hy my elke keer terugneem, terug na sy woord, terug na die eerste beginsels van Christen wees toe. Hy gaan niks niets byvoeg nie, hy gaan niks by sê of cool by sê nie, spesiaal vir 'n nuwe generasie nie. As jy daai woordjie nuwe generasie hoor en jy asseblief laat al jou hare regop staan, want iemand is besig om vir jou te lieg. God sê, soek die ou manne. Die kerk van vandag sing liedjies. Ons is 'n nuwe generasie. Ons is nie 'n nuwe generasie nie. Ek wil deel van die ou klomp wees. Die Bybel is die woorde van God wat vasgevang is in skrif, neergelê is op papier, vir alle generasies, vir alle mense van alle tye. En as ek nie met God wil kommunikeer, as ek met hom wil gesels, met hom wil praat, die wil van God vir my lewe wil verstaan en begryp en laat realiseer, praat met jou Bybel. Praat met jou Bybel. Wat staan hier? Wie praat? Wat gaan hier aan? Wanneer moet dit gebeur? Hoe is dit gebeur? Praat met jou Bybel. Kom in gesprek met God. Nou ek het 'n voorbeeld hierso vanmôre, as ek vir Lumar kan gebruik. Hy is 'n betroubare persoon. Nog meer, nee. So ons kan hom vertrou om 'n boodskap oor te dra sonder om dit te verdraai of te verbuig, nee. Kan hom daarvoor vertrou. Kan hom sê vir hierdie ou dit. So ons gaan vir Lumar gebruik en ek gaan vir hom 'n boodskap gee. As jy asseblief nou toe sal kom asseblief. Dankie dat ek jou kan gebruik. En ek vra vir hom, sal jy asseblief dit vir my seun Louis gee? Want ek is nou nie hier nie, ons speel ek is nie hier nie. Nou stuur ek hom met 'n boodskap vir my seun. Dankie my vriend. Ons gaan jou nou weer opjaag, so sit naby die kant. Nou kry hy die brief, nou kry my seun die brief. Maar kom ons dink net, wat is dit wat Lumar vir hom gegee het? Het Lumar nie my vir hom gegee nie? Dis mos wat gebeur. Ek is nie nou self hier nie, daarom kry ek vir my 'n betroubare man, wat ek weet nie my boodskap gaan verdraai nie, en ek sê vir hom, sê hierdie vir my seun asseblief. Want dit is mos nou so goed asof ek dit vir hom sê. So die stukkie papier wat hy vashou kan twee goed wees. 'n Stuk papier of dit kan ek wees. Nou gaan ons sien wat is dit. Hy gaan nou vir ons wys wat dit is. Die oomblik as hy lees. Ja, lees dit hardop. Hallo my seun. Trek die klere uit, mamma. So nou gaan ons sien wat beteken hierdie briefie vir hom. Sien julle nou word dit 'n stuk papier. Nou is dit nie meer ek nie. Nou is dit 'n stuk papier, dit beteken vir hom niks. Dit kry nou die moeilikheid. Want die oomblik toe hy die brief kry en sien, trek jou klere uit. Nou begin hy somme maak. Nou begin hy somme maak, nou begin hy weeg en besluit. En nou begin hy 'n klomp goeders doen wat ons almal doen, wat ons almal in die moeilikheid kry. Want ons doen dit verkeerde ding. Hoekom is hy ongehoorsaam? Hoekom het hy nog nie sy klere uitgetrek? Daar's nie iets boos noodwendig in sy hart nie. Ja, daar is bose mense wat net met almal en alles ongeskik en teen alles is. Jy kry daar is definitief sulke mense. Tronk is vol van hulle. Ek sien hulle elke week. Ek sê wat jy vir hom sê nie, hy gaan dit net uit beginsel nie doen nie omdat jy dit vir hom gesê. Okay, maar nou sien ek my seun het nie op hierdie stadium daai probleem nie. Met ander woorde, daar is nie 'n moedswillige ongehoorsaamheid in sy hart nie. Daar is 'n gewilligheid in sy hart, maar die boodskap wat hy gekry het net moet nou geëvalueer word. Daar moet nou 'n besluit gemaak word. Okay, so dit is waar die pap op die grond val. Die mens neem nie die lewendigheid van die woord in ag nie. Die oomblik as ek die Bybel lees,
word dit vir my 'n dooie letter. En die dooie letter maak dood, want as ek nou hier aankom, en hy het nog sy klere aan, gaan daar ons nou moeilikheid wees. Hoekom het jy nie vir my geluister nie? Hoekom het jy nie gehoorsaam nie? Ok, so ek wil dit verstaan. Ek neem nie die teenwoordigheid van God in ag nie. Ek neem nie die persoonlikheid van die boodskap in ag nie. Dis vir my gegee, nie iemand anders nie. Ek het nie daai vrae gevra nie. Ek neem nie die intensie van die woord in ag nie. Ek neem nie daai skrywer van die woord in ag nie. En daarom reageer hy nie dadelik en spesifiek soos die woord vir hom gesê het nie. En nou gaan hy dit probeer herdefinieer vir die nuwe generasie. Hy gaan dit nou toepaslik maak vir sy lewe, vir sy omstandigheid, deur my eenkant te sit. En jy sien, hy het nie my die lewendige faktor gemaak van die brief nie. Hy gaan homself die lewendigheid van hierdie brief maak, of hy gaan die mense gebruik om hom die lewendigheid van die brief vir hom te maak. En dit is waar teen God hierdie mense waarsku. Hy waarsku julle, moenie na jouself kyk nie, moenie na die mense om jou kyk nie, kyk na my. Dit is hoekom hy ons terugvat daar na Abraham toe, want dit is wat ons by Abraham wil leer. Jy sien, die Bybel is vir baie mense net 'n boek met goeie idees. Ek het vir hom 'n goeie idee gegee, maar nou is hy op hierdie bladsy kom as dit nie meer so 'n goeie idee. Nou gaan ek dit nie doen nie. Nou kan ek pick and choose. Die Engelsman praat van cherry picking. Hulle lees die Bybel soos 'n kersieplikker. Ek hou van hierdie teksvers en ek hou van daardie ene, vergewe mekaar. Nooit. Ek hou van hierdie ene. Pluk ek en ek haal vir my goedjies uit die Bybel uit wat vir my goed en aangenaam is, maar die oomblik as ek 'n teksvers skryf wat myself in die lig sit, myself in bedreiging sit, gaan ek net eenvoudig by dit verby. Ok, dit is nie wat ons wil hê nie. Nou, wat het Louis verkeerd gedoen? Hy het 'n fundamentele fout nou gemaak, wat sy lewe gaan kos. Want dis hoe ons die Bybel lees, ek moet dit verstaan. Wat het hy dadelik gebruik om die besluit of sy reaksie te regverdig of dood te maak toe hy die brief gekry het? Homself en die mense. Dadelik. Met ander woorde kan julle sien, dis nie sommer net 'n foutjie nie. Hy maak homself dood deur die verkeerde tools te gebruik om daardie briefie te interpreteer. Die fout wat hy maak is om nie dadelik met my in gesprek te kom nie. Hy moet dadelik by my uitkom oor daardie brief en te sê, wat bedoel pa, wanneer wil jy ek my klere uittrek? Hoekom moet ek my klere uittrek? Is dit ek wat my klere moet uittrek? Is ek die regte Louis hierdie? Kan ons nie dat asseblief ergens anders heen gaan en dan die mense wegjaag dalk nie? En jy sien wat moes eers gebeur het. Hy moes in gesprek met my gekom het. Maar as dit hoe jy die Bybel lees? Is dit hoe ons die Bybel lees? Lees ons nie maar die Bybel almal met ek eerste, mense tweede en God derde nie. Wat is my voordeel? Wat is my blessing hieruit? Wat gaan die mense sê as ek opstaan? En ek hoop God is my genadig as ek doodgaan. Die probleem is, hy kommunikeer nie met my nie, hy praat nie met my nie. Wat gaan nou gebeur? Wat? Voor die pak slaan of kom? Wat gaan nou gebeur? Verstaan jy wat nou aangaan? Hy het nie 'n koek en kloon nie, hy het 'n brief wat sy trek in jou klere. Maak dit sin vir jou? Kan nie vir hom sin maak nie. Want hy het daar die verkeerde goed gaan haal om hierdie brief te verstaan. Hy het dadelik by homself begin. Die volgende wat hy gesê het, wat gaan die mense sê? Daar's nie 'n manier wat hy die Bybel kan verstaan nie. Hy kan nie Christendom uitleef nie, vriende. Christendom maak nie vir mense sin as ek nie by God begin nie. As ek by myself begin of by mense begin, is daar nie 'n manier hoe jy die Bybel sal verstaan nie. Lees die Bybel 1000 keer, jy sal nie die Bybel verstaan nie. Jy sal 'n skrifgeleerde word nie, en Jesus sal reg voor jou staan en dan gaan jy dink, hierdie moet ons doodmaak. Hierdie moet ons doodmaak. Want hy pas nie in by ons norm nie. Want hy pas nie in by die status quo nie, waar dit gaan oor ons volk, my blessing, wat die mense sê, hierdie moet teen alles, ons moet hierdie doodmaak. Hierdie moet weggewerk word. En as hy nie verstaan nie, wat is die volgende wat gaan gebeur? Hy gaan nie doen dit wat ek wil hê. Whatever nou gaan gebeur, omdat hy nie by my begin het nie, gaan my nie behaag nie, gaan my nie tevrede maak nie. Soos ek hier aankom, ek gee nie om wat hy gedoen het nie. As hy nie by my begin het nie, gaan ek nie tevrede wees nie, gaan hy nie beloon word nie. Kan ek nie daai laaste teksvers van Johannes 8 lees, waar Jesus gesê, ek is deur my Vader verheerlik. Hoekom is Jesus deur sy Vader verheerlik? Toe Jesus en die Vader weer by mekaar uitkom, toe sê die Vader,
Ek het vir jou dit gesê, het jy dit gedoen? Yes. Ek het dat gesê, sharp. Ek het hierdie goed gesê, goed uitgevoer. Fantasties, wonderlik. Jy is gehoorsaam gewees en daar verheerlik God Jesus terug na die posisie wat hy gehad het voor die skepping, voor hierdie hele gemors. En hy gee hom nog eer, nog heerlikheid by dit wat ons gesien het daar in Hebreërs. So omdat hy nie by my begin nie, verstaan hy nie wat aangaan nie en is dit onmoontlik om gehoorsaam te wees aan die woord van God. Hoekom is ons kerke in so gemors? Hulle begin nie by God nie. Die prosperity gospel wat nou ingesit het, ek moet gebless word, ek moet geseën word, dit moet met my goed gaan, ek wil, ek, vriende, as jy by jouself begin, sal jy nie in God gehoorsaam wees. Jy sal nie, veral nie as jy so lastige opdrag kry nie. Jesus kom by die ryk jong man. Waar die ryk jong man begin? By homself en dit wat die mense sê. Maar toe hy by Jesus kom, begin Jesus by sy Vader. Gaan verkoop al die goed van jou en kom terug en volg my. Nee, maak nie sin nie. Maak nie sin nie. Nou is ek nie gehoorsaam aan dit wat God sê nie. En vriende, daar is wonderlike opdragte in die Bybel. Wonderlike opdragte. Maar daar is ook verskriklike opdragte in die Bybel. Daar is verskriklike opdragte. Besef julle die implikasie wat beteken neem jou kruis elke dag op en volg my? As jy nie by Jesus gaan begin nie, gaan jy dit nie verstaan nie en gaan jy dit nie doen nie. Daarom veg ek elke dag met almal en alles om my. Daarom het ek 'n issue en 'n probleem met alles en almal om my. Want ek het by myself begin, en ek het in my kerk begin, en by my siening, en my teologie, en my opinie begin. Maar dit is onmoontlik as ek by Jesus Christus begin hê, dat dit die gevolg kan wees van my lewe. Dit is onmoontlik. So wat is die hoofrede? Dis weer eens is belangrik dat ons dit sal verstaan. Hoekom reageer hy nie soos ek wil nie? Hoekom reageer hy nie soos ek wil nie? Want ek is nie hier nie. Die eerste plek, ons het ons nou gespeel, ek is nie hier nie. Dadelik dink hy, wat gaan nou aan? Hoe moet ek my klere uittrek? En dan die tweede ding, hy begin by die mense, en hy begin by homself. Baie dom goeders, die dinge in die omstandighede en die mense om ons, weeg swaarder as wat die onsigbare God vir ons weeg. En dit is die twee redes hoekom jy en ek nie heilig is en dadelik gehoorsaam is in alles wat God vir ons sê nie. Dit voel vir my asof God nie teenwoordig is nie. Dit voel vir my asof God nie verstaan nie. Dit voel vir my asof ek alleen is. Dit voel vir my, voel. Veral as ek die Bybel verkeerd lees. En dit net 'n boek met inligting is, want dan as dit op gevoel gaan die boek nou outdated word hoor. Nou het ek iets niets nodig. Ek het 'n nuwe openbaring. Ek het 'n nuwe iets nodig. Wat moet hy doen? Jy moet? Hoe gaan jy gehoorsaam wees? Deur by my te begin. Nou gaan hy vra, ek soek meer inligting. Wie, wat, waar, wanneer, waarom? Nou bid hy mos. Want hy lees mos nou die brief reg, hy begin mos nou by my. Nou die oomblik as hy reg bid, dan is God mos beskikbaar om vir my die regte inligting te gee. Die oomblik as ek bid, en dit gaan vir my oor God, dit gaan vir my oor die eer en die heerlikheid van die Vader. Here, ek lees hierdie goed, maar ek sien net myself raak, ek sien net die mense raak, ek sien net die krisis raak. Here, help my om U raak te sien. Help my om U te sien in hierdie woord, Here. Nou kom God en doen hy die volgende. Dankie nou maar. Hy het ons nou reg begin. Dan moet jy dit vir hom gee. Nou stuur God die regte inligting. Dankie nou maar, ek kan jou nie weer opjaag nie. Ek gaan jou weer opjaag. Lees jou briefie. My seun, as jy by die huis kom, jy dadelik wat kom aan toe gaan. Lees jou briefie, dankie Luma. Ek sien daar is 'n seerplek wat ek wil dokter. Jy sien as ons al die inligting bymekaar sit. Ek wil hê jy moet jou klere uittrek. Ek wil hê jy moet badkamer toe gaan, daar's 'n seerplek wat ek wil dokter. Maar as hy nie by my begin het nie, het hy al by die eerste briefie uitgeval.
deur uittrek vir hierdie mense. Daar is die manier nie. Wegtrek. En dan kry hy die tweede briefie, my seun, ek wil hê jy moet badkamer toe gaan. Ek weet nie. Dadelik het jy mos nou gesien hoe reageer die kind. Nou dink hy, nou gaan ek ook pak kry op hierdoor, ek moet my klere van die huis uit. Nee, die duiwel 'n las op die mense. Daar's laste wat op die mense lê, wat ons lam lê. Ons nie telke male gaan terug na die Here toe. Gaan terug na die Here toe, gaan terug na die Here toe. Kry nog inligting, kom in 'n gesprek met die Here. En dan as ek die hele waarheid het, nou is daar mos 'n verligting. Daar's iets wat ek vir jou moet doen. Nou sit ek al die inligting wat die Here het bymekaar, en nou het ek daardie vaste sekerheid wat God is en wat hy vir my wil doen. En dis waarmee hy besig is hier in Hebreërs. Dis hoekom hy Jesus Christus in die fynste detail probeer afskilder vir hierdie mense. Hy sê vir ons wie hy is, waar hy vandaan kom, hy's groter as dit, groter alles, sodat ek na hom toe moet vlug elke keer. Moenie by die mense begin nie, moenie by jouself begin nie. Vra die regte vraag, wie, wat, waar, wanneer, waarom. As ek nou hier opdaag en ek het rekenskap geëis van Louis voordat hy die ander briefies gekry het, wat dink julle sou hy gesê het? Wat dink julle sou hy gesê het? Jy het net die eerste briefie gekry, daar staan trek uit jou klere. Nou kom ek hier aan en ek sê, hoekom doen jy nie wat ek sê nie? Wat gaan jou verweer wees? Wat gaan jou verduideliking wees? Ek is te skaam. Met ander woorde, ek verstaan nie wat gaan aan nie. En wat van die mense? Is dit nie jou verskoning nie? Is dit nie jou verskoning, so kom jy niks doen vir die Here nie? Ek verstaan nie wat aangaan nie. En wat van die mense? Daarom moet ons teruggaan na die Here toe. Kry nog inligting. Lees die Bybel reg. Praat met die Here. Die probleem is nie dat jy nie verstaan nie. Die probleem is nie die mense nie. Die probleem is ons is nie werklik in 'n gesprek met God nie. Hy is nie groter en swaarder as al hierdie ander goed oor wat hier is nie. Want ek is in my hart oortuig as ek hier gestaan het in die eerste plek en ek sê trek jou klere uit. Dan gaan hy sê, maar wat van die mense? Sê ek, moenie maar oor die mense nie, kyk vir my, doen wat ek vir jou sê. En jy sien, dan word ek nou swaarder as sy vrese, swaarder as homself, swaarder as die goedheid wat hom keer om gehoorsaam te wees. Maar vriende, as ons nie by God gaan begin nie, en as jy nie in 'n gesprek tree met God nie, en God 'n groter werklikheid en 'n groter realiteit word in jou lewe nie, sal die dinge en die omstandighede en die mense en jouself jou lam lê, dat jy niks vir God doen nie. Niks nie. Jy kan begeer soveel as wat jy wil, jy kan bid soveel as wat jy wil, en jy opstaan en die beste voorneme het, vandag gaan ek getuig, maar as God nie groter en swaarder is as die dinge en die omstandighede en die mense nie. Die eerste ou wat jy sien, dis my skoene wat jy aan het. Niks oor die Here sê nie. En dan van die skoene af na die wêreld toe gaan en na jou vleeslike begeertes toe gaan en dan loop jy daar weg en denk, wat se nonsens het ek nou nie video vertel. Niks is vir God gepraat of wat belangrik is nie. Sterk gepraat van die oomblik wat jy aangekom het totdat hy geloop het. Vriende, wie praat met jou? Wie praat met jou? Is jy met jouself besig? Jy praat met jouself, dit wat jy kan en wat jy nie kan doen nie? Of is die wêreld met jou in gesprek oor dit wat jy kan en nie mag doen nie? As ons iets sinvols wat God wil doen hê, dan gaan ons op 'n plek moet kom wat ek hoor wat God sê. Ek hoor wat my vlees sê. Ek hoor wat ek vir myself sê en ek hoor wat die wêreld sê, maar ek moet ongelukkig, julle moet self besluit, ek moet God gehoorsaam wees. Maar as ek nie in 'n gesprek is met God nie, hoe gaan ek op daardie plek kom wat Paulus en Petrus en hierdie godsmanne was? Julle moet self besluit, julle gaan gehoorsaam, ons gaan God gehoorsaam. Ons gaan doen wat God sê. Ek is deur God gestuur, ek is deur God geleer en God verwag van my net eenvoudig om gehoorsaam te wees. Ek kan nie anders nie. So help my God, jy gaan ons. En nou dis ook om God vir Abraham in hierdie gedeelte sit. Jy kan nou gerus, as ons tyd gehad het, dat ek dit vir jou gaan lees. Gaan lees deur Genesis en gaan skryf neer. Vat vir Abraham en sit vir Abraham neer en vra die vraag: wie, wat, waar, wanneer, waarom? Doen dit met Abraham. En dan sien jy elke keer wanneer Abraham homself eers sit, wat is die gevolg? 'n Gemors. Dis 'n gemors. Hy verloon God elke keer as hy homself eers sit. Hy kom daar by in Egipte aan en hy besef Abimelech is 'n wêreldse ou en hy kyk vir sy mooi vrou
En dan sê hy vir haar, terwille van my, jy weet, as hulle sien hoe mooi jy is, gaan hulle my doodmaak. Is hy besorg vir sy vrou se mooiheid? Hy is besorg vir sy lelikheid, nee. Hy sit homself eerste, daarom is dit 'n gemors, hy verloon God. Wat gebeur as hy ander mense eerste sit? Dis 'n gemors. Maar prys die Here, wat gebeur as Abraham vir God eerste sit? Kom God by Abraham en God gee vir Abraham een van daai briefies. Abraham, vat jou seun, jou enigste seun en gaan offer hom op die berg. Dis al wat op die papier staan. Dit is veel erger as my klere vir mense uit te trek. Okay, dis 'n probleem as jy so 'n brief kry. Maar sien julle wat leer Abraham? Wat het Abraham geleer? Dis hoekom die Here vir my sê, volg vir Abraham na. Volg hierdie godsmanne na, want dis wat Abraham geleer het deur sy lewe. Moenie jouself eerste stel nie, moenie ander mense eerste stel nie, want dit sal 'n gemors wees. Sit my eerste. En dan kom hy hier op die einde van sy lewe en as hy daai brief kry, vat jou seun, jou enigste seun en gaan offer hom. Sit hy God eerste. As die Here vir my vlees maak dit nie sin nie. Dit is my erfgenaam, dis al wat ek het. En my vrou gaan really excited wees as ek by die huis kom en ek sê vir haar, ek het die seun geoffer. Dit moes toch wel 'n besluit gewees het, nee. Wat gaan jy nou, wat sê jy vir jou vrou as jy vanmiddag by die huis kom? Waar's Karel Pieter? Nee, ek het hom geoffer. Dit gaan 'n redelike gesprek in die huis opgeteken. Maar hy sê dit een kant. Here, U is die belangrikste faktor in my lewe. Here, dit wat U gesê het, weer swaarder as wat ek sê, dit weer swaarder as wat my vrou gaan sê, dit gaan 'n gemors wees, maar Here, dit wat U sê is belangrik. Kom seun. Kom en hy stap dadelik, die volgende oggend, vroeg, die son skyn nog nie, dadelik spesifiek vat hy daardie seun, ek sou dadelik nog vir Ismael gevat het, maar hy vat dit spesifiek wat God gesê het, stap na die plek toe waar God gesê het, bou die altaar wat God gesê het, sit die brandhout reg, vat die mes, doen spesifiek dit wat God gesê het, en die oomblik as ek dit doen, dan is God daar vir homself, en God verheerlik homself, prys hom. Maar vriende, as ons nie daar gaan uitkom nie, waar ek myself een kant kan sit, en ander mense een kant kan sit, ek gee nou wat die mense sê nie, ek sit God eerste, en dit wat God sê spesifiek, doelgerig, as ek gehoorsaam aan God nie, wanneer gaan God hom in ons gemeente verheerlik? Nooit nie. Dan is ons net nog 'n godsdienstige alternatief. Julle steek nie hande op nie, maar hier by ons steek ons hande op. So ons wil al die ouens sê wat hande opsteek gaan nie by ons. Julle sing so, ons sing glad nie so nie, so ons hou nie van julle nie. Ons gaan nie saam met julle iets doen. Net nog 'n godsdienstige alternatief. Ek wil nie 'n godsdienstige alternatief bied vir iemand anders nie. Ons wil dit nie doen nie, wil ons nie die realiteit van God in my vir mense bied nie. Maar dan moet God in my eerste wees, nee. Dan moet God in ons eerste wees. Dit wat God sê is wet. Dan moet ek in gesprek kom met God. Here, wat is vir my belangrik? Wat is vir U belangrik? Wat is vir ons gemeente belangrik? Here, maak nie saak wat vir my belangrik is nie. Maak nie saak wat vir die wêreld belangrik is nie. Dit wat vir U belangrik is, dit ons eerste. En ons voer dit net eenvoudig uit. Come hell high water, soos Engelsman sê. Teen wil en dank, teen my vlees, ek kastei my vlees, ek dwing my vlees. Ek sal doen dit wat God aan gesê het in my. Mag die Here dan vir ons wysheid gee om dit so te doen. Prys hom. Here Jesus, baie dankie vir die woord. Here, vergewe my dat ek so maklik maar net lees om die woord interessant te vind en iets nuuts te leer. Here, help vir ons dat wanneer ons die woord lees, ons waarlik in 'n gesprek met U tree en hoor dit wat U sê. Werk in ons dan daai gewilligheid, Here, om te wil en te werk volgens U welbehae. Maak my gewillig as dit moet, Here. Doen dit enigiets sodat ons dadelik onmiddellik kan opstaan en reageer ten opsigte van dit wat vir U belangrik is, Here. Ons loof en prys U naam. Amen. Prys hom.